Jesus het aan ons die wereldse beste beleggingsstrategie gegee, toe hy gesê het, moet nie vir julle skatte by mekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie, maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar diewe nie inbreek en steel nie, Matteus 16 vers 19 en 20. Jesus het sy beleggingsstrategie afgesluit deur te sê, want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees, Matteus 6 vers 21. Met ander woorde, wys my waarop jy jou geld spandeer, en ek sal jou wys waar jou hart is, want waar jy ook al jou geld plaas, sal jou hart volg, as dit nie alreeds daar is nie. Wil jy graag 'n hart hê wat aan die koninkryk van God behoort, plaas dan jou geld waar dit vir ewig sal groei. Belê jou tyd en jou geld en jou gebede in God se werk. Indien jy dit doen, sal jy selfs meer in daardie werk begin belangstel en jou hart sal jou belangstelling volg. Hierdie week gaan ons die teksverse en illustrasies hersien wat aan ons toon hoe om skatte in die hemel by mekaar te maak en sodoende uiteindelik 'n ewige beloning sal oes. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 11 Februarie.